Plan van die week vir hierdie week is een van die konifeer variëteite en dit is die Cupressus macrocarpa snowcrest. En hier kan jy hom sien, is een geel konifeer met hierdie wit puntjies op hom. Dit lyk letterlijk soos klein sneeuwvlokjies wat op die blare is. Almal weet hoe gehard konifere is, hulle hou van die vol son, hulle is baie gehard, hulle is waterwys en hulle is van die lekker compacte vormplante wat die mens in die koudste dele van die land kan gebruik. Jy kan dit selfs in potte gebruik, in die tuin gebruik, waar ook al. Hy groei so 5 meter hoog, 2,5 meter wyd, maar ongelooflike mooi konifeer. Snowcrest, lekker tuin maak.